Hallo julle, Millie hierso. En Anima hierso. Heilige Week fokus ons op die laaste week van Jesus se lewe waar hy die pad van liefde in ons lewens uitgestap het. Dit is nie net 'n storie nie, maar meer 'n uitdaging om te kyk of jy Jesus se voorbeeld in jou lewe kan volg. Elke dag in hierdie Heilige Week het 'n spesiale betekenis. Ons wil julle graag hierdie week remind om deur Jesus se liefde raak te sien. Dit help ons om hom nie net meer te verstaan nie, maar om hom te volg deur ons keuses, aksies en gedagtes. Deur hierdie recap video kan jy enige tyd pause wanneer Jesus met jou hart begin praat om net saam met hom die gesprek te voer. Ons gesels dan weer saam met julle deur die hoogtepunte van Heilige Week. Palm Sondag sê ons dankie vir Jesus. Heilige Maandag vra ons, wat trek ons aandag van God af? En ons bid spesifiek vir cleansing. Heilige Dinsdag vra ons, watter vrae het ons om wat ons vir Jesus wil vra? En ons sit dit neer by sy voete. Heilige Woensdag kan jy vra, wat kan jy vir Jesus gee? Al is dit net ietsie klein, bid dat jy hom kan dien. Heilige Donderdag, elke keer wat jy jou hande was, dink aan die diens wat Jesus vir ander gedoen het. Heilige Vrydag, raak ons stil en dink oor alles wat jy oor jammer kan sê en stuur dit saam met Jesus op na die kruis. Stil Saterdag, leer ons om te wag en bid vir geduld. Opstanding Sondag, reflekteer oor hoe Jesus jou lewe verander het en jou krag en hoop gegee het. Kom ons bid saam vir die week wat voorlê. Jesus, ek besef dat u laaste week van lewe 'n heilige week was. Here, vat ons asseblief dag vir dag deur hierdie week. Here, help ons om u liefde te beleef. Help ons om tieners rondom ons aan te moedig om ook stil te word. Vrae vas te stel en te vra hoe hulle u kan beleef gedurende hulle lewe. Amen. Mag hierdie week 'n heilige week vir julle wees.